Gek oor haar eie Afrika Ondier episode 132 en dit is die voorlaaste episode van hierdie baie lang vervolgstorie en boek. Die hele trouseremonie gaan los by Mika verby, want klein Melt is op sy stikke. Hy terg die kameroontjies wat ewe vroom daar by hulle ouers probeer sit en soet wees. Dan gaan staan hy voor en loer by Sergio se bene verby in die gaste se rigting. Hy lag te lekker vir die paar mense wat hy glo hom kan sien. En toe gaan staan hy aan Lia se kant. Wanneer Sergio en Lia die kers aansteek, wat moet simboliseer dat die familie nou een word, trek hy sy asempie in en blaas. Gelukkig staan die vlammetjie vir 'n oomblik skuins, voordat dit vrolik begin brand. Los hom, fluister Arend onderlangs aan Mika. Ek dink dat dit net ek en jy is, wat hom op die oomblik kan sien. Ek sien hom ook, hy is 'n besige klein seentjie, fluister sy suster aan sy linkerkant. Het hy aan Mika behoort? Inderdaad, ons vertel vir jou die hele storie later. Sy suster knik, maar loer verby Arend in Mika se rigting. Ek kyk wat sê, hierdie enetjie van jou het beslis nooit in sy lewe enige pak slaag gekry nie, of het hy? Mika kyk terug, haar kop gaan nee, hy het nie hoor. En so is die seremonie verby, doch voordat Lia regtig behoorlik kan asem skep. Selfs haar en Sergio se beloftes aan mekaar uit die diepte van hulle harte. Sy het haar papiertjie met notas byderhand gehou, maar toe sy eers begin praat het, was dit nie nodig om dit uit te haal nie. Sy het geweet wat sy vir Sergio wou sê, en sy beloftes aan haar was net so eerlik en gemaklik. Op 'n manier is hulle besig om gewoond te raak aan mekaar, maar nooit sal hulle mekaar as vanselfsprekend aanvaar nie. Daarvoor is die genade te groot. Dit alles is geseël met 'n goue pand en 'n verbasend gedissiplineerde kus van Sergio. Die aansteek van die kerse, wat 'n simbool is van twee families wat nou gebind is deur die heilige eg en die teken van die boeke daarna. Nou staan hulle buite vir 'n paar foto's en video's voordat die gaste gaan aanskuif na die eetkamer van die Gonzaleskamp vir die middagete, waar Peer en Maria vinnig na die plegtigheid heen drafstap om te gaan seker maak dat die kombuispersoneel weet wat om te doen en op datum is. Larry en Luca gebruik ook nie baie tyd vir die foto's nie. Die gaste wag mos. Jy wou iets anders gaan aantrek het, Lia, sê Larry en laat sak haar kamera. Ons sal julle nou los. Ja, net vinnig. Lia wil eers keer, maar jy moet my vinnig kom help. Toe staan sy en Sergio alleen voor haar woonstel se deur en die Willemses verdwyn om die hoek. Nou sal jy dit maar vir my moet doen, Sergio. Waag, sy dit en trek die man agter haar by die woonstel in. Natuurlik, my liefste vroutjie met graagte. Hy steek in die kamerdeur vas, toe Lia haar mantel uittrek en ophang. Daarna begin sy sukkel met die swart linte, wat die rok agter vasmaak, sodat sy dit losser kan kry om dit oor haar kop te trek. Miskien was Sergio se bedoelings regtig baie eerbaar, maar teen die tyd dat hy die rok oor haar skouers het en sy daar net met haar bra en broekie staan, jaag sy asem asof hulle al vandag die vliegtuig Parys toe moet haal en hy dit namens hulle op die aanloopbaan moes in hardloop. Sergio, giggel sy, toe sy oor die heuweltjie agter die rits van sy broek streel. Dit sal wreed wees om die man voor 48 gaste te laat instap met 'n lang broek wat skielik net 'n bietjie te klein is vir hom. Sy hande is buitendien nou al oral oor haar. Die donker bra moet in elk geval ook uit. En Lia maak net die noodsaaklike by Sergio los en toe is hy in haar. Miskien nou nie die ideale manier om hulle nuwe saamwees en eenwees te begin hê, maar Sergio is tot op die einde beproef en dit maak dit vir haar ook goed. Wanneer hy uiteindelik ietwat verdwaas en uit asem in haar gesig kyk, vra hy,
Is dit wat ons veronderstel was om hier te kom doen? Nee, dit, sy beduie na die rok, 'n kort mou hemp vir hom en die onderbaadjie en das wat daar teen die kas hang. En toe glip sy onder hom uit om vinnig onder die stort te gaan inhardloop. Dit maak nie saak dat die water effens spat en haar ligte hare nou oral in kleiner krulle laat rondstaan nie. Sy gaan dit in elk geval eenkant aan haar kop in 'n poniestert vasmaak met die kalothoetjie en verspotte klein sluiertjie wat oor haar gesig moes kom, gaan sy so opsit, skeef, dat dit oor haar hare hang. Sergio bevlieg ook die stort. Hy is dankbaar om die langmou hemp vir korter moue te kan verruil, veral na die oefening wat hy pas ingekry het. En toe hy opkyk, kyk hy vir die tweede keer vandag of hy Lia se voete onder haar kan uitloop. Hy hou baie van die goue rok wat haar ma vir haar laat maak het ook. Lia trek 'n platter paar roomkleurige plakkies aan en toe trek sy vir die grap die kousband wat haar ma saam met die rok vir haar gebring het aan en skuif dit tot bokant haar linkerknie. Kyk Sergio, dis hier, bokant my linkerknie, moenie te lank soek daarvoor nie. Daarna stap sy en Sergio hand aan hand na waar die gaste al by die tafels sit en wag. Uiteindelik, roep Jesu uit, sy gesig wys, hoe moet hy sy pligte as seremoniemeester tot uitvoer bring as die bruidspaar nie van plan is om op te daag nie. Maar Lia steek eers in die deur vas. Sy kan nie ophou kyk na die mooi blomme wat in 'n ry op elkeen van die tafels staan nie, rooi, geel en brons. As dit nie vir die rose was wat Sergio vir hulle laat invlieg het nie, kon hulle beslis nie hierdie luukse en mooi, amper oosterse tapuit effek van blomme op die middel van die tafel reggekry het nie. Die rose en Afrikanertjies wat sy gekoop en getroetel het, saam met die wat uit Manuel se tuin kom, sou hopeloos te min gewees het, net 'n blommetjie hier en daar. Lia gaan staan op haar tone en Sergio buk effens af om te hoor wat sy sê. Dankie vir die pragtige rose wat jy spesiaal laat invlieg het, Afrikamansmens. Toe fluister hy weer teen haar oor. Dankie vir al die moeite wat jy gedoen het, my engelvrou. Die lokaal waar die seremonie gehou is en ons klere. En hier waar ons nou gaan onthaal hou, ek sien jou hand in alles. Hey, roep Diego van die tafel daar naby hulle af. Los die gevoefel. Julle het nog baie tyd daarvoor. Vir die instap hier het die pastoortjie nie weer die troumars gekies nie. 'n Vreeslike romantiese lied van Forever Love speel. En toe heet Jesu al die gaste en die bruidspaar hartlik welkom waar hulle aan die kop van die middelste tafel moet gaan sit. En daar vang Lia Emily se oë, haar ma wat glimlag deur haar trane en haar vrou fluister, hoe verskriklik mooi sy lyk en dankie dat sy toe tog die rok gedra het. Ja, dit was die regte ding om te doen. Hierdie omruil van uitrustings besluit Lia in elk geval by haarself. Die ander rok sal te swaar wees vir die middagse kuier, wat 'n marathonkuier is. Beslis sal gaan vir hulle voorlê, toe Peer en Maria se personeel die eerste gang begin indra. 'n Koue, verfrissende komkommer en tamatiesop. Daarna 'n seekos voorgereg, of net vis vir die paar mense wat moontlik allergies is vir jodium. Die dokters is af diens, spot Jesu. Tussendeur bring hy ander mense in om ook toesprake te maak. 'n Heildrink op die bruid se ouers, Manuel wat op Emily 'n glas lig en haar alles wat mooi toewens, saam met die Alonso aan haar sy. En toe laat hy almal eers weer glase vul, want as hy oor sy ou maat John moet praat, gaan dit lank vat. Wat toe gelukkig nie so lank vat nie. En hy bedank Paula hartlik dat sy ook nou deel is van die ouer pare waaroor hier nou gepraat word. Toe hy gaan sit, tik Lia op haar glas sê, en Jesu wys, jy's aan die woord. Sy voel effens emosioneel, maar sy weet dat dit moet gedoen word. Sy kan op geen manier hierdie dag laat verbygaan sonder
om op die mense, wat vir haar soos ouers voel, 'n glasie te klink nie. Liewe vriende en familie, ek wil ook 'n heildronk instel en 'n dankie vir my ander ouers, Manuel en Maria da Silva. Mense in wie se huis ek net so welkom was deur my hele lewe as in my eie. En dan wil ek 'n heildronk instel op my kleinboek en dankie sê vir hom. Meer 'n vriend as in bloed. Die seun saam met wie ek die voorreg gehad het om groot te word en vakansietye te kon deurbring op hierdie afgesonderde plaas. Die ouetjie wat my net so lief gemaak het vir die natuur, soos wat hy, my oupa en my pa is. Sy moet 'n oomblik stil raak, want haar stem raak dik. Sy het 'n knop in die keel. Sy voel Sergio se arm 'n oomblik om haar middel, voordat hy opstaan en self sê, ek weet my toespraak gaan ook nog kom, maar ek wil hier by Lia aansluit. Ook 'n heildronk op die da Silvas, wat my sommer van die begin af as 'n seun en 'n broer in hulle lewens verwelkom het. Hy lig sy glas en hulle sluk, en toe lig hy sy glas in John se rigting ook. My heildrink ook op die man wat my met oop arms ontvang het, toe ek blyplek vir my en 'n kykie wat net so groot was, gesoek het. Hy wys tussen sy duim en wysvinger, 'n kykie wat blykbaar kleiner as 'n muisbaba was, toe hy met haar hier ingetrek het. Baie dankie John, da Silvas, almal van julle. Pa, hy's nou pa, roep almal. Waar is die katte? Vra die Franse baas se vrou. Toe maar in 'n kamer in die groot huis. Gatto het haar operasiekie gehad, haar humeur is nie van die beste nie. Lig Maria haar in, maar vandag gaan dit baie beter met haar, sy hap darm nie meer na die steke nie. Ons sal haar bietjie later laat uitkom, dan kan sy ook kom partytjie hou, sy en die kleintjies. Julle beter, sy kan darm nie regtig haar ouers se troue mis nie. Pierre en sy span bedien 'n ligte suurlemoen sorbet, waarna die oomblik wat Sergio en Lia albei vrees aanbreek. Nie sonder rede nie. Die oorspronklike heildrank op die bruidspaar is deur Haya Fu ingestel. Dit was 'n baie ordentlike en kort toespraakie. Erg gepas. Hy ken hulle mos albei. En hy is heeltemal op sy stikke en dit was 'n mooi toespraak. Maar die rede hoekom hulle nou albei regop sit en met wye oë na die verlate mikrofoon kyk, is omdat dit hierna beman gaan word deur iemand wat 'n bietjie van 'n ongeslypte diamant is. Sergio se swaar, Diego da Silva, wat voel dat hy eintlik die heildronk op die bruidspaar moes instel. En daar is die man toe ook heel ordelik aanvanklik. Selfs die grappie of 2 wat hy ingooi is skaflik en aan die beterkant van die gordel, tot op 'n sekere punt. Daar's net iets wat hy nou baie graag vir die mense wil vertel, en dit is dat sy vroutjie Sylvia nou al so byna 8 maande ver swanger is. Daar sit sy, die bewyse, op die oop sitplek waarvandaan hy nie te lank gelede opgestaan het nie. En nou wil hy darm net vir Sergio vertel hoe hy dit reg gekry het. Goeie raad van hom af en van Dr. Klets daar in Tofu. Die volgende oomblik maak hy 'n sirkel met sy hand en draai dit onderste bo. Toe streel hy met sy ander hand oor die kneukel van sy wysvinger. Daarna sê hy, skouer aan die wiel slaan ou swaar. Dit is al wat jy hoef te doen en een van die dae haal jy en Lia ons in. Miskien gaan julle ons nog verby. 'n Doodse stilte wat oor die vertrek hang. Daar is mos mense wat weet dat daar waarskynlik nooit 'n babietjie vir hulle sal wees nie. Maar Diego is half aangeklam van al die heildronke en wie weet wat hy nog in sy keel afgegooi het. Hy begin sommer nog sing ook.
kinders by dosyne, kinders by dosyne, kinders by dosyne en hul gloria, en hul gloria, en hul gloria. So hier en daar sing iemand saam, om hom die verleentheid te spaar, maar daarna lig hy sy glas en vat 'n diep teug daaruit voordat hy terugstap na sy sitplek toe. Ek wil hom nou gaan donder, maar miskien moet ek liewer wag totdat die partytjie verby is, brom Sergio hier langs aan Lea. Ag, los hom tog net uit, Sergio. Miskien wil hy ook maar nie glo wat ons reeds weet nie, troos Lea. Sylvia en sy Martinez ouers het seker met hom gepraat, want teen die tyd dat Sergio voor die hoofgereg opstaan om sy bedankings en toespraak te maak, sing Diego nie eens dat hy soos tant Koek se hoenderhaan lyk nie. Die man sit en huil soos 'n groot baba. Die hoofgereg bestaan uit 'n keuse van 'n stukkie hoender of beesbraad en groente. Van die manne kies beide. Die disse is mos maar klein. Hulle is nog nie vol nie, en dit is al om en by 2 uur. Vanaand se braai in die lapa is bitter ver, eers daar om en by 7 uur. Ten spyte van die feit dat Kia Fu se 40 cm hoë wortelkoek nie net die troukoek is nie, maar veronderstel om nagereg ook te wees, bring Peer en Aleid skinkborde vol klein bakkies crème brûlée in. Eers toe almal daarvan geniet het, kondig Jesso aan. Dan kan Sergio en Lea nou maar die troukoek sny. En ek hoor net so met die wingerd langs, dat Lea 'n kousband het, wat Sergio mag gooi, as daar manne is wat dalk droom, om ook eendag voor die kansel te kan staan. Emily, roep Lea uit, toe haar ma lekker sit en lag. Wel, ek hoop jy het dit toe aangesit, anders sal Sergio iets anders moet vind, om tussen die single manne in te gooi, spot haar ma en voeg by. Nie dat daar baie enkel manne is nie, en die wat verloof is en weet hulle gaan trou, mag nie saamspeel nie. So Alonso, jy moet maar hier langs my bly sit. Daar is so waar 1 of 2 single oukies, wat hoopvol kom opstaan en zing, maar zing doen dit net vir die gees, sê hy soek nie vrou nie. En daar staan die grootste mededingers vir die kousband, nou skouer aan skouer, en hoop om dit te vang. John, Rory en Arend. Sergio tel Lea op een van die stoele, en toe steek hy sy hand onder haar rok in. Linkerbeen, Sergio, fluister Lea. Daardie hand moet nou nie die pad gaan staan en buister raak voor al die gaste nie. Uiteindelik kry hy die bandjie raak gevat en trek dit af, en toe gaan staan hy met sy rug na die mense en gooi, heeltemal skeef helaas, en dit hop oor die grond. En toe gebeur daar iets baie vreemd. Lea sien oor sy skouer hoe daar die klein seentjie, wat so verdwyn en verskyn, die kousband gryp en dit binne in Arend loop op wolke sing, se wagtende hand gaan sit. En toe hardloop die klein oukie na Mika toe en gooi sy arms om haar nek. Sergio draai om te sien of daar 'n volgende bruidegom gaan wees, na sy hopelose poging. Hy het die bandjie dan so skeef gegooi. En so waar, daar staan Arend met die ding in sy hand. Hy moet seker dink dat die wind die ding geskep het. Anders het dit soos 'n rugbybal teruggehop, want Arend lyk in elk geval of hy net hoef te duik, dan is sy 3 klaar gedruk. Iets vir die toekomstige bruide, Lea? Vra Jesu. Ja, ek het nogal iets. Die rose wat sy spesiaal in 'n houer gesit het, juis vir die geleentheid. Lea staan op, sy gaan haal dit uit en stap tussen die rye deur. Ek gaan nie vandag blomme gooi nie. Ek gaan uitdeel. Ek wil graag vir Emily, my ma, 'n roos gee, want sy en Alonso trou in elk geval oor 'n maand. En ek wil vir haar dankie sê vir hierdie mooi rok wat ek nou aan het. Dan wil ek vir Paula 'n roos gee, omdat sy my pa gelukkig kom maak het. As jy nie wil trou nie, is dit oukei. En hier is nog 'n roos vir Mart Marie, want ek sien beslis romanse in die lig. Daarna stap sy na Mika toe. En hierdie een is vir jou, Mika,
Onthou net, as daar 'n tweede kans op geluk in jou lewe kan gebeur, gryp dit aan, en daarom is hierdie roos vir jou. Sy stap na waar die foe sit, Gina en Ling met hulle dogter Kia. My laaste roos is vir Kia. Ons hoop dat jou droomprins of maat eendag hier sal opdaag, en dat hy jou nie na ver plekke sal wegneem nie, maar hier by ons in Mosambiek sal kom aansluit. En vir die ander dames, daar is blomme voor julle op die tafel. Dankie dat julle almal kom help rangskik het. Van die blomme is in glaspotte. Elke vrou wat vandag hier saam gekuier het, en nog steeds kuier, moet asseblief vir haar een van die blomme in die glaspotjies saamneem voordat julle ry. Nie die keramiekpotte nie, dis my ouma se potte en dit bly net hier. Dan is daar kershouertjies en wierookharte, soos wat julle gesien het. As die manne wil en hulle dink dit is nie te sentimenteel of simpel nie, kan hulle vir hulle elkeen een daarvan saamneem, asseblief. Dit is die stadium waarop die pastoor en sy vrou wys dat hulle moet begin aanstaltings maak om te gaan. Hulle kinders is mos daar in Bonsai, by 'n kinderoppasser. Die foes wil ook ry, die weer is besig om op te steek. As die wolke so lyk, reën dit teen vanaand, katte en honde in Mosambiek. Hulle gaan nou ry, want hulle gaan sommer in 2 karre agter mekaar terug ry na Bonsai toe. Sergio en Lia stap saam met hulle uit om te gaan groet. Sergio sit 'n koevert in die pastoor se hande, 'n bydra vir sy kerk, want hy vra mos nie geld nie. En Lia gee vir hulle 'n boksie met koek en eetgoed vir die kleingoed, net soos wat op die tafel vir die Cameron kindertjies was. Met die terugkoms sit die gaste met warm drinkgoed in hulle hande, en Lia en Sergio pyl op die ketel af. Tee sal voorwaar nou vorentoe smaak. Die Camerons is met hulle kleingoed na hulle woonstel toe, en die saal voel skielik sommer leeg. Sergio en Luca sit by die Martinesse en gesels oor tofu. Manuel, Maria en Anna staan op. Hulle vertrek met die tweeling wat nou begin woelig raak na hulle woonstel toe. Jesse kondig af dat die mense wat lus het om 'n blaaskans te neem, nou gerus maar kan verdaag. Die partytjie sal vanaand teen 7 uur voortgesit word. Lia stap na hom toe en trek hom teen haar vas. Dankie Boeta, dankie Jesu, jy was die wonderlikste seremoniemeester denkbaar. Baie dankie daarvoor, maar nou kan jy ook gerus vir 'n paar minute gaan ontspan tot vanaand. Ma het vir Mart Marie en Rory 'n kamer reggemaak. As hy dalk vir 'n paar minute wil gaan omval, kan ek dit gou vir haar gaan wys, sê hy. Natuurlik kan jy, dankie daarvoor. Daarna kyk Lia om haar rond om te sien wie van die gaste nog hier rondhang en wie nog wil kuier. By die tafel wat sy vir die Cameron kindertjies gedek het, is daar nou net een klein seentjie oor, die mannetjie wat net nou vir Mika om die hals beet gehad het, die ouetjie wat probeer het om die kers wat sy en Sergio aansteek dood te blaas. Lia stap met haar koppie tee na hom toe. Ai, toegie nou, as jy nou alleen hier sit, is al die ander maatjies huis toe? Is jy nou alleen hier, en nou is jy skielik 'n vreeslike soet klein seentjie? Ek is baie soet, en ek is nie alleen nie. Ek is hier saam met my, eendag mamma en pappa, antwoord hy wys. Regtig? Is dit Arend en Mika? Ek weet nie of sy weer 'n babietjie sal kan kry nie. Lia draai om en kyk na waar Mika sit, en sy sien hoe die vrou se donker oë vreemd en hartseer op haar en die kind rus. Nee, Mika gaan nie my nuwe mamma wees nie. Mika was my mamma. Nou gaan ek eers weg, maar wanneer ek terugkom, sal dit saam met my nuwe pappa en mamma wees. Regtig, seentjie? Nou wat is jou naam? Vra Lia en steek haar hand uit om aan syne te vat. En daar is niks. Haar hand beland op die tafel, besef sy met 'n skok. Die kind lag uit sy maagie, en toe sê hy, jy en pappa sal maar self moet kies wat my naam gaan wees. Mamma Lia word vervolg.